Hierdie Vrydag het ons 'n sterk koue front wat die land nader. Hy sal vroeg Saterdagoggend die Suidwes-Kaap bereik met koue, nat en winderige weer wat die naweek verwag word oor die Kaapprovinsies. Teen Maandag sal 'n sterk afsy laagdrukstelsel ontwikkel agter die koue front met vriesvlakke wat skerp sal daal en swaar sneeu wat moontlik is oor dele van die Kaapprovinsies rondom die suidelike Drakensberge en Lesotho. Vir meer details oor die sneeu kan jy gerus gaan kyk op ons sosiale media blaaie, maar vir nou het ons eers 'n Vrydag wat wag, so hier is jou Vrydag voorspelling. Vrydagoggend kan dit mistig wees rondom die Weskus, dele van die Noord- en die Wes-Kaap, as ook oor die noordoostelike gedeeltes van die land. Dan oornag tot Vrydag verwag ons enkele reën- en donderbuie wat kan beweeg oor dele van die Noord-Kaap, die Vrystaat, dele van die Oos-Kaap, rondom Lesotho en in dele van KwaZulu-Natal, met 'n paar druppels reën wat teen laat aand kan val in die Suidwes-Kaap voor daai sterk koue front wat die land nader. 'n Swak fotovoltaïese oes op die sonpanele oor die verre suidweste, asook noordoostelike gedeeltes van die land en hier oor die sentrale binneland waar ons so enkele reën- en donderbuie verwag. Dan voor daai koue front sal noordweste winde fris tot sterk waai rondom die Suidwes-Kaap met 'n noorde tot noordweste wind wat ook fris tot sterk sal waai oor dele van die Kaapprovinsies, Noordwes en die Vrystaat. In die Wes-Kaap is dit aanvanklik mistig oor die westelike gebiede met 'n koue oggend oor die binneland waar ligte reuk moontlik is, net 1 die oggend in Robertson. Later daai noordweste winde wat fris tot sterk waai oor die Suidweskus waar dit steeds koel bly met net 17 die middag in Kaapstad. Noordweste winde waai ook fris oor dele van die Karoo en die Oos-Kaap met temperature so rondom die laat tot middel 20s in die Oos-Kaap. 'n Sonskyndag word verwag oor die kusgebiede met enkele reën- en donderbuie wat moontlik is oor die verre noorde met 20 die middag in Aliwal Noord en Kua, 21 in Oos-London en warmer weer hier rondom die Wildekus met 26 in Port St Johns. Dit sal ook warmer wees in KwaZulu-Natal met temperature in die middel 20s oor die binneland en 27 die middag in Port Shepstone en Richards Bay. Winderige toestande word verwag oor die noordelike gedeeltes van KwaZulu-Natal. Nog 'n koel middag wat voorlê oor die Hoëveld met winderige toestande teen tye. Andersins sal dit 'n sonskynmiddag wees met mistige toestande aanvanklik rondom Bombela. Ook 'n mistige oggend wat voorlê oor dele van Limpopo. Dit sal warmer wees in die Laagveld met temperature so rondom die middel 20s, temperature in die laat 20s vir die Bosveld. 'n Sonskyndag wat voorlê vir Noordwes met winderige toestande weer eens, noordweste winde wat fris waai en temperature so rondom die laat 20s. In die Noord-Kaap verwag ons mistige toestande rondom die Weskus en oor die westelike binneland met ligte reuk moontlik rondom Calvinia en Sutherland. Later daai noorde tot noordweste wind wat fris tot sterk waai met enkele reën- en donderbuie die oggend moontlik oor die oostelike gedeeltes van die Noord-Kaap. Enkele reën- en donderbuie is ook moontlik op plekke in die Vrystaat met noordewinde wat fris sal waai in die suide en 'n westewind wat fris sal waai in die ooste. Dit bly koel rondom Bethlehem met net 18 die middag daar. Bietjie warmer in Gauteng met 20 die middag in Pretoria, 18 in Johannesburg en sonskyntoestande wat voorlê. Dan in ons buurland Namibië is dit winderig oor die kusgebiede met 18 die middag in Lüderitz, 27 in Mariental, net 18 ook in Walvis Bay, maar 'n sonskyn en warm middag in die noorde met 27 in Oshakati. Dan die naweek het ons daai sterk koue front wat die Suidwes-Kaap bereik met heel wat koeler weer in die suidweste en wyd verspreide reënbuie, winderig voor daai koue front oor die sentrale gedeeltes van die land en bergwinde wat nou seker maak dit word vinnig warm in KwaZulu-Natal. Teen Sondag sal yskoue weer versprei oor die sentrale gedeeltes van die land, net 7 wat verwag word in Sutherland met sneeu moontlik reeds Sondag rondom Sutherland. Reënbuie word nou verwag oor die suidelike en sentrale gedeeltes van die land, ook bietjie koeler nou in KwaZulu-Natal en 'n winderige Sondag in en om Gauteng. Maar alles al van my af, geniet jou Vrydag, tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.